Okay. Goeiemiddag mense, Leon Liedeman, skoolbynaam Smiley, EWK Tank. Ek is gevra om 'n kort video te maak oor Growcom. My geskiedenis, ek kom uit EWK, skoolhoof, skole rugby, prinsipale bymekaar gemaak, 'n mediese fonds bestuur en 'n training company gerun. 50 miljoen verloor, want ek het non-transformation exposure, 'n biljoen rand se kontrakte is afgesign. Hulle het renege, ek het geweier om bedrog. Maar dit is fyn, dit is deel van die lewe. Nou, ek het in my lewe het ek die arende soos klubs gesponsor, kerke, skole, die volstruise in 2013 met 20.000, die Khoisan in 2014 met 20.000. Maar die dae van ons bruinmense veral staat maak op donasies, daai dae is verby. Daar is nie meer geld nie. Die werkloosheidssyfer vir graduates is 12.2%. Is eintlik 30%. Van die ander 18% is in werke waar hulle nie in die poste is wat hulle moet wees en minder kry. En hulle ouers het nie meer geld nie. So wat moet ons doen? We must pool our resources. Ons het die mees fantastiese stabiele mark. 3000 skole, oor 1000 sportklubs, 2000 kerke, 2000 NGO's wat kan deelneem van dit. Dit gee vir ons toegang tot omtrent 6 tot 8 miljoen mense. Dan jy. Dan of mense nou wil noem die PA, die NCC, Action SA, die Good Party is 'n mark vir ons. So wat gaan ons nou doen? Dit het my 13 jaar gevat om die bruinmense, veral die bruinmense se koppe te swaai om te wys hoe kragtig ons ekonomie is. Ek gaan nie nou praat van die bank en dit nie. Maar wat gebeur het deur Gareth Ackerman? As ek verwys na die Consumer Goods Council en ek is 'n volle lid met my eie barcodes. En wat gebeur is, ons in 2023 het ek 'n hamper saamgesit. Maar wat gebeur het, ek is so 2 maande gelede gekontak Leon na 'n supermark vir sale, toe sê ek ons is in. Maar dis ag, ons wil eintlik 15, maar ek gaan nie nou daaroor praat nie. Ek gaan nie nou daaroor praat nie. Wat toe gebeur het? Ons het nou 'n hamper produk. Mense, daar is nie ekstra geld nie. All that we must do, we must pool the money, any business, so that the income, the commission come to our people. So wat gaan ons doen? Ek is ook genader. Ons gaan 500 van ons eie supermarkte opsit. Ek is genader van plase, 250 van ons plase. Hoe gaan ons dit doen? Ek het eergister 'n kontrak geteken met een van die grootste dairy maatskappye in die land. Ek het 3 van hulle van die 4 aan boord. Ons wil 400 000 maal 2000 rand hampers wil ons binne die volgende maand verkoop. Die hoeveelheid geld ons gaan maak, mense, dit gaan vir ons almal help. Uit daai geld uit gaan ons ons plaas koop, dat ons eerste ekonomiese hub is. Ons koop 'n supermark cash. Ons belê in my een seun se IT company en ons begin ons eie logistics company, want ek is nou al moeg vir ander mense om te bel. Kom ek gee vir julle 'n voorbeeld. Ons wil 200 000 mense hê wat 25 hampers 'n maand verkoop. Sê dit is 5000. Ons maak na kostes gemiddeld 20% wins. So 1000 rand. 300 rand gaan na die persoon toe wat die hamper verkoop. En hoe verkoop jy die hamper? Hierso. Daar is jou mark. Jy het 'n gebou nodig, jy het 'n kantoor nodig. Dan is daar vir 100 rand vir sales managers en dit. Dan 240 rand van die 1000 rand gaan na die shareholders toe. 210 rand kom terug na die kliënt toe. Dis nie al nie. En 150 rand gaan na die skole, die kerke, die klubs en wat. Hulle kry slegs daai geld. Ek het gesê die dag van donasies is goodbye. Van bedel vir donasies. Hulle moet vir ons kliënte bring. As jy 30 hampers verkoop teen R300, is dit R9000. R9000. As ons eers die versekering gaan bysit, gaan die spandering van die persoon 10 000 wees, gaan jy R18 000 'n maand doen en jy kan aangaan met jou ander jobs. Nou wat gaan ons doen? Wat wil ons hê? Ons wil hê daai 400 000 mense of 200 000 moet R1000 in ons Growcom Founders, wat die insurance besigheid in daai is. Dus ons wil hê 400 000 mense moet R2000 'n maand invest. Dan sit ons binne 'n jaar 9.6 biljoen, 500 supermarkets op. Cash. Ons skuld vir niemand niks nie. R3000 'n maand vir 12 maande vir ons plase. Dan binne 'n jaar besit ons 250 werkende plase. En die mooiste van dit is, ek gaan nie nou in details waarvoor nie. 200 000 mense gaan inkomste verdien deur verkope. 50 000 gaan in ons supermarkets werk. 50 000 gaan op die plase werk. Omtrent 100 000 gaan in ons shopping centers in dit werk. Ons gaan vir 400 000 mense inkomste skep. As jy dit maal met 4 of 5, is daar 200 families wat 'n ordentlike lewe kan lei. Dis die enigste manier hoe ons dit kan doen. So daar gaan drie bankrekeninge wees. Growcom Founders waarin die hampers gaan. Dan een Growcom Founders waarin met 'n ander rekening waarin die insurance geld gaan. En Grow Innovate. Dit is waar die beleggingsgeld vir die plase in die supermarkte begin. Ons begin volgende Maandag. Nou, die 25 as julle pay, wil ek julle R2000 in die bank hê. Niks verskonings nie. Dit is kort en saaklik, mense. Jy kan my te enige tyd bel. My nommer is 061 372 5215. Nou gaan julle my vra hoekom 13 jaar, om julle breinmense se koppe te swaai. Dit is hoe ekonomiese revolusies gebeur. Jy kan nou sien wat gebeur. Die swartes beklei onder mekaar, die wit mense beklei onder mekaar en dit is maar wat gebeur. Ons is nou besig, ons groep, maar sluit die wit en swart in ons in. We are going to become the strongest economic force in South Africa. Laat ons die ding aan die gang kry. Dankie, mense.